sweet. The dressing room. Ach, is niks fancy nie, maar. Ik is zelfs een spiel. Dank je, Constant. Ik vind dat ze moest een rechte actress. Ach, klaar, rechte actress. Slap niet. Zij weet hij zal ook enig iets voor haar doen. So, zij, ze zal in Engels zeggen, she takes him for granted completely. Daar is haar afhankelijkheid. Dat is emotionele afhankelijkheid. Dat zij niet zelf beseft niet. Kijk, Boers is haar ticket to, om famous te wees en haar droom te kan uitleef. Mijn wetende. Ik denk hij is baie minder sy ma. Ik denk sy ma het aan het type self-obsession wat met haar goeders kom. Ek weet baie mense hulle constant speel en so aan of sodra hulle begin om ontdek gaan baie maar vir die failed artist, maar ek glo ook mense is driedimensioneel. So ek dink hy struggle met sy met die ding dat hy hierdie frustration het oor die kind wat gebeur en 'n verskil probeer maak in sy werk en so. Maar ek dink 'n baie groot deel van sy kompleksiteit lê maar by sy verhoudings met vrouens. Wanneer begin jy play? Dis nie 'n play nie. Wat is dit dan? Ek gaan net ou grappie. O, en waaroor gaan die grappie? Seker maar oor jou, is dit nie waaroor alles gaan nie. O Hamlet, speak no more. Thou turnst mine eyes into my very soul and there I see. Oh, sy's net so over the top, jy weet, sy's so mal en sy's so selfbehep en sy's so wild en ja, soos dit is regtig lekker. Wel, ek dink haar Rense se vrese is hou sy goed onder beheer, maar ek dink haar vrees is dat sy oud word, sy word bietjie uitgedruk dalk en sy weier, sy steek viervoetig vas en skop haar plek oop in die wêreld. Ek is veronderstel om my plaas te wees, maar niks is ooit soos ek het wil hê nie, nooit nie. Pieter is afgetrede hoofregter. En hy het die plaas geërf. Hy hou nie van die plek nie, hy is ongelukkig hier. Hy was nog altyd ongelukkig. Pieter is 'n ou wat nie heeltemal in beheer is van sy eie lewe, van die lewe om hom nie. Hy probeer wel. Ek het vir jou 'n idee vir 'n storie. Nog een. Die man wat wou, soos ek. Ek dink Chekhov is absoluut tydloos, want Chekhov wys presies wat die mens is. Dis hoekom dit belangrik is dat jonger mense dit Chekhov ontdek om te sien dat ja, he's showing us what we really are. Ek is siemie.